Ons moet die effect van een toename in inkomsten op die vraag naar die product toon. Nou, voordat ons naar die diagram toe gaan, als mens die effect van iets moet toon, vind ek dit die makkelijkste as ek eerst vir myself my kop dit uitwerk en sê, oké, okay, maar goed, daar is een toename in inkomste. Hoe gaan dit my raak? Toename in inkomste, ja, ek sal meer van die product kan koop, so die vraag wat ek het na die product sal verhoog. So toename in inkomste leid na toename in vraag. En al wat ons nou moet gaan doen, is om dit grafies te toon. Nou, ons gaan na die grafiek, ek het die asse ingetrek, net om so 'n bietjie tyd te spaar. Ons moet net die krommes en dan ook gaan intrek en dan die effect gaan toon. Ons begin deur die asse te benoem, prys en hoeveelheid, en ons het ons vraagkromme en die aanbodkromme. Nou, dis ons mark. En die mark is in ewewig, die prys van 4 en hoeveelheid van 3000. Nou is daar een toename in inkomste. En ons het gesê, toename in inkomste lei na toename in vraag. En grafies kan ons toename in vraag voorstel deur 'n regswaartse verskuiwing van die vraagkromme. Die vraagkromme skuif na regs. Is dit nog steeds ewewig? Nee, ons het nou 'n nuwe ewewigspunt bereik teen 'n prys van 5 en hoeveelheid gevra, ewigs hoeveelheid van 3600. Goed, om op te som. Begin by ewewig prys van 4, hoeveelheid van 3000. Dit is my eerste posisie. Toe gebeur daar iets. Toename in inkomste, en dit versteur die mark toe. Die toename in inkomste lei toe toename in vraag, en die vraag kromme skuif na regs. Met tweede veranderlinge. En die toename in vraag lei tot 'n nuwe ewigsposisie teen 'n prys van 5 ewig se voorheid van 3600. Onthou die drie stappe. Begin by ewewig. Iets gebeur om die wat die ewewigs versteur, ons toon daai verandering aan en dit lei tot 'n nuwe ewewig. 1 2 3.